Daar is al baie bespiegel oor die ANC se leiersconferensie in December en wie tot president van die organisatie verkies gaan word. Volgens 'n nuwe verslag deur die Instituut vir Rasseverhoudinge is die Zuma-kamp machtiger as wat ons besef. President Jacob Zuma en sy ondersteuners in die ANC het hulle steun toegesê aan sy ex-vrou Nkosazana Dlamini Zuma om hom op te volg. Haar groot teenstander is adjunkt-president Cyril Ramaphosa. Meeste kenners meen dit gaan 'n taai stryd tussen die twee wees. Die Instituut vir Rasseverhoudinge het 'n paar projeksies gemaak wat aantoon dat Ramaphosa nie so stewig in die saal sit as wat sy voorstanders dalk hoop nie. Die ANC se lidmaatskapsyfers en die kandidate se tradisionele magsbasisse, sowel as onlangse verskywings in hierdie opsig, is in ag geneem met die opstel van 7 modelle wat verskillende scenario's verteenwoordig. In 5 van die modelle kry die Zuma-kamp die meeste stemme en slegs 2 eindig in 'n oorwinning vir Ramaphosa. Die instituut se uitvoerende hoof, Dr. Frans Cronje, sê dit wil wel voorkom asof die openbare sentiment teen die Zuma-kamp gedraai het. Maar die finale besluit lê by die ANC se takke, vroue en jeugligas en natuurlik die nasionale uitvoerende komitee. Cronje sê Zuma het ook loyaliste aan die stuur van verskeie staatsinstellings en dit kan gebruik word om sy teenstanders te teiken en so die verkiesing te beïnvloed. As jy daai ontleding doen, besef jy dat hy eintlik in 'n redelike sterk posisie sit. Beheer oor alles van die minister van finansies se kantoor regdeur tot die polisie, die weermag, staatssekuriteit, die kantoor van die openbare beskermer, die verkiesingskommissie. Cronje sê ook die Ramaphosa kamp moet Zuma as 'n politieke teenstander nooit onderskat nie. Zuma het al elke politieke stryd van sy loopbaan gewen. Nadat meneer Mbeki vir hom uit die regering uit verjaag het in die wildernis in, was hy 4 jaar later agter meneer Mbeki se lesenaar in die Unie gebou. Die verslag dui ook op die moontlikheid dat die Zuma-kamp hard kan werk om te sorg dat Desember se verkiesing uitgestel word weens tegniese redes. Volgens Cronje meen die publiek 'n oorwinning vir Ramaphosa sal die einde van grootskaalse korrupsie wees, maar dit is nie noodwendig die geval nie. Selfs wen meneer Ramaphosa en verslaan vir meneer Zuma, kan ons sien uit die modelle wat ons uitgebou het dat meneer Ramaphosa dit net kan doen met die ondersteuning van dieselfde individue wat so geweldig voordeel getrek het uit die korrupsie en staatskaping van die Zuma jare. En hy kan net ANC leier bly met die ondersteuning van daai spesifieke groepe. So meneer Ramaphosa, selfs wen hy teen meneer Zuma, is tot 'n mate heeltemal vasgevang deur die ANC se interne magsbalans. Dit gaan geweldig moeilik wees vir hom om teen staatskaping te beweeg of teen korrupsie te beweeg, want dan moet hy teen dieselfde individue beweeg wat maak dat hy leier van die ANC bly. Pieter, op daai laaste punt dat Ramaphosa kan nie eintlik wen as hy regtig heeltemal nuwe staatskapingsvrye ANC wil skep sonder al die Zumaite nie, want daar's baie van hulle. Is dit nie dan net 'n absolute verskriklike negatiewe blik op die ANC nie? Jy weet dit sê dan eintlik maar dat die ANC is inherent so korrup dat hy nie meer homself kan red van sy eie korrupsie nie. Dink jy dis nie waar en, nie? Ek dink van, jy weet, as ons kyk na wat vandag weer gebeur het by Eskom en hulle benarde syfers en hierdie verskriklike klomp geld wat na hierdie maatskappye te vloei en al hierdie ander aanduidings van korrupsie, dit blyk die geval te wees, jy weet, en dan moet die vraag gevra word, jy weet, is dit regtig die sit van die organisasie waarby hierdie vernuwingsgroepering soos Ramaphosa hulle self regtig in die langtermyn wil bevind? Maar dink jy nie dat ons in die media en die middelklasse en so wat krante lees en na hierdie program kyk, soms 'n bietjie skuldig is aan wensdenkery, dat die kandidaat wat ons dink is ten minste minder sleg, sê maar meneer Ramaphosa, ons dink daarom nie, hy het 'n baie goeie kans. Oorskat ons nie dalk sy kansse soos wat Frans hulle sê nie. Dit is dalk 'n moontlikheid, jy weet, dis 'n meer ingeligte, jy weet, sektor van die samelewing wat nuus verteer en wat daar praat en so en wat bewus raak van hierdie korrupsie. Jy weet, so daar is die gevaar dat, jy weet, dis 'n baie beperkte klein groepie mense wat kommentaar lewer op al hierdie korrupsie wat die effekte wat dit kan hê. Maar aan die ander kant het ons ook die werklikheid van 'n ANC wat beduidende steun verloor het in die afgelope paar jare se verkiesings. As jy kyk na die munisipale verkiesings onlangs en selfs op nasionale
vlak. En tot de mate toe moet hierdie aanduidings van korrupsie toch zeker deursyfer na die algemene steunbasis ook. En maar dit hang af eindelijk hoe die takke stem in December. Nee? En daar is reeds vraag gevra oor knoeierij met die lidmaatskap syfers daar. Het is laatst week hier op die program gepraat, maar ook die koop van stemme. Ja. Gaan dit op die eind neerkom op wie se sakke die diepste is? Dit sal weer eens een baie jammerlike blik wees op wat type organisatie dit is. Jy weet, is dit een wat letterlik weet waar iets so belangriks is jou volgende leier met een paar rand bepaal kan word en wat gebeur regtig by daardie takke. En ek dink dit bring ons by baie interessante soort van gesprekspunt. Dis eintlik, jy weet, ons het so vreemde demokratiese setup eintlik in die land dat hierdie klein groepie mense bepaal eintlik wat regtig in die langtermyn in die land gebeur en dis op die tak vlak van die ANC. Pieter Louis, indien die ergste gebeur, 5 uit die 7 scenario's voorspel Zuma kamp oorwinning, nou nie Jacob Zuma nie, maar sy ex-vrou of so. Indien die ergste gebeur, glo jy reg dat daar enige gevaar is, dat daar een breuk in die party kan wees. Die ANC het 'n ryk traditie van kiss in my cup, nee, om maar een manier te vind om saam vorentoe te beur. Ja, aan die een kant daai kerngroep van die ANC het dit toch reg gekry in die laaste paar jaar om tot die mate die by mekaar te bly. Maar aan die ander kant, jy weet hierdie groot skeuring wat allemaal van praat van die ANC, dis nie te vergesog nie as jy in ag neem dat die ANC skeer eindelijk stuk al vir die laaste dekade of wat. Jy weet met die vorming van Koup hier en die EFF daar en nou het jy weer die SHKP wat wegbreek en jy weet, so wil en sien maar waar wele wat eindelijk maar ANC gesentreerd was vroeger, soek nou nuwe politieke tuiste. So ek dink het kan toch, jy weet, het kan, die groot skeuring is nie so onwerklik soos wat ons altyd gedink het, het kan wees. Ons sal sien, ne? Baie dankie vir die